Ek is baie seker julle is net soos ek baie opgewonde oor president Cyril Ramaphosa se staatsrede vanaand. Nou dit wil sê glad nie. Soos julle weet ons dit is verkiesingstyd en dit beteken natuurlik allerhande leë beloftes en wolhaar stories wat ons voorland is vanaand. Nou ons het lankal reeds besluit ons gaan nie ons toekoms in die hande van hierdie regering laat nie. Veel eerder moedig ons gemeenskappe aan om vir hulle eie beswil selfverantwoordelikheid te vat. En tog is dit maar so dat baie van hierdie beleid en voornemens van hierdie wankelende ANC-regering op wisselende vlakke uitwerking op ons elkeen het. En daarom sal solidariteit daar wees om ook tussen die lyne te lees vanaand tydens die staatsrede. So volg al solidariteit se sosiale media kanale vir al ons kommentaar en ons ontleding daarvan soos wat dit ontvou. Ons kan natuurlik nie beheer oor wat gesê word nie. Maar elkeen van ons kan beheer hoe en met watter gesindheid ons daarop reageer.